Baie welkom vriende. U luister na 'n potgooi aangebied aan u deur SSL van die volwasse Sabbatskoolles waar ons hierdie kwartaal kyk na die evangelie volgens Markus. Ons kyk die week na les 4, die gelykenisse van Christus. En ons geheueteksvers vir hierdie week is in Markus 4 vers 24 en 25. In die Nuwe Afrikaanse Bybel lees dit soos volg. Hy het ook vir hulle gesê: "Gee aandag aan wat julle hoor. Want met die maat waarmee julle meet, sal vir julle gemeet word, en daar sal vir julle nog bygevoeg word. Wie het, vir hom sal nog meer gegee word. En wie nie het nie, van hom sal ook die bietjie wat hy het, weggevat word." Hier volg Sabbatmiddag 20 Julie se les. Hierdie week se studie gaan oor die gelykenisse in Markus 4. Van al die sinoptiese evangelies, Matteus, Markus en Lukas, bevat die evangelie volgens Markus die minste gelykenisse. Kenners debatteer al jare lank oor Jesus se gelykenisse. Hoe om hulle te interpreteer, wat hulle beteken, hoekom Jesus hulle gebruik het, watter lesse hulle veronderstel was om tuis te bring, hoe letterlik hulle opgeneem moes word en of die bedoeling dalk suiwer allegories was en so meer. Duidelik kan ons nie al hierdie vraagstukke in hierdie week se les oplos nie. Maar ons kyk deur die bril van God se genade met die hoop om 'n idee te kry van die dinge wat Jesus aan ons wil oordra. Markus 4 bevat slegs 5 gelykenisse. Die saad, die lamp, die maatstaf, die saad wat van self groei, as ook die mosterdsaadjie. Hoofstuk 4 gaan grotendeels oor die gelykenis van die saad. Dit is die eerste gelykenis. Daarna kom die rede vir die gebruik van gelykenisse, gevolg deur die uitleg. Hierdie 3-stap patroon kom in Sondag, Maandag en Dinsdag se gedeeltes ter sprake. Die ander gelykenisse is die onderwerpe vir Woensdag en Donderdag. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 27 Julie.